Jesus sê iets merkwaardig oor die Heilige Gees in Johannes 16 vers 14. Hy sal my verheerlik. Dit is die Heilige Gees se bepalende opdrag, nie om ons te verheerlik nie, nie om ons lewens makliker te maak nie, om Jesus groter te maak. En hy doen dit op twee maniere. Eerstens in jou, die Gees werk van binne af. Hy verander jou karakter, jou denke, jou wil, stadig, stelselmatig van heerlikheid tot heerlikheid, totdat jy al meer soos Jesus lyk. Dis nie iets wat jy self kan regkry nie, dit is sy werk in jou. Maar tweedens deur jou. Die Heilige Gees wil Jesus sigbaar maak vir die mense rondom jou. Wanneer jy saam met iemand bid, wanneer jy iemand bystaan in 'n moeilike tyd en jou bereidheid om te gee, te dien, daar te wees. En die vraag is eenvoudig: laat jy hom toe? Laat jy hom toe om in jou te werk, om jou te vorm, en laat jy hom toe om deur jou te werk, om ander mense te dien. Die Here seën jou.